Jakob het 'n groot probleem gehad en hy kon net nie daarvan wegkom. Hy het alles probeer tot hy by die Jabokdrif alleen agtergebly het en met 'n man in die stoei geraak. Min het hy geweet, die Great Editor was besig om sy lewe te verander. Sondag deel 2, die Great Editor reeks. Sondag by Kinderkerk gesels ons oor Godse krag wat in ons is. En ons kyk na die storie van Moses en na Aaron en Hur. By die Jeugkerk is ons by Sondag 4 van die Great Collab se Into the Wild reeks. En ons gaan gesels oor vriendskap. Wat is die waarde van vriende in ons lewe? Sien julle daar.